Om te onderskei tussen goeie en onbevredigende prestasie is noodsaaklik vir die bestuur van werknemerdoeltreffendheid en organisatoriese sukses. Elkeen het bepalende eienskappe wat 'n impak op die produktiwiteit van die werkplek het. Goeie prestasie behels die konsekwente nakoming van of die oortref van werkverwagtinge en die positiewe bydrae tot organisatoriese doelwitte. Onbevredigende prestasie vind plaas wanneer 'n werknemer nie aan gestelde standaarde voldoen nie, wat doeltreffendheid en produktiwiteit beïnvloed. Goeie presteerders toon betroubaarheid, inisiatief en hoë gehalte werk, terwyl swak presteerders konstante toesig en korrektiewe optrede mag benodig. Doeltreffende terugvoer en prestasiebestuur help om onderprestasie te verbeter en ondersteun voortdurende ontwikkeling. Die identifisering van die oorsake van swak prestasie, soos 'n gebrek aan opleiding of motivering, is die sleutel tot die aanspreek van die probleem. Die erkenning en beloning van goeie prestasie bevorder 'n kultuur van uitnemendheid en werknemerbetrokkenheid. Organisasies moet onbevredigende prestasie identifiseer en aanspreek terwyl goeie prestasie versterk word. 'n Sterk prestasiebestuurstelsel verseker voortdurende groei en produktiwiteit.